gesigte in die speel. Fanny Marie skryf. Dit kan nie wees nie. Dit kan nie wees nie. Nee, my Here, nee. Dit is die verkeerde plek en die verkeerde mens wat hier roerloos voor my lê. Sê asseblief, ek is reg. Jaapie Kloete skryf. Nooit weer. Sy rolstoelwiele sou nooit weer vir hom draai nie. Sy speelbeeld sou nooit weer weerkaats nie. Sarita Marais skryf. Hy het in sy God geglo en almal rondom hom bemoedig en opgebeur. Sy weerkaatsing in my speel is van 'n mooi jong man wat trots en reg op weg stap tussen die blomme van Namakwaland, op teen die berge en stadig wegvlieg op die wolke. Mardien Marais skryf die gesig in die spieël vir Jaco. Hy voel versigtig oor sy weerkaatsing in die spieël. Hy dink, wat gaan hy doen? Hy sal deur Stellenbosch fiets en al sy onthou plekke en onthou dinge weer uitsnuffel. In die spieël sien hy sy oë lewe en hy volg die buitelyne van sy profiel oor en oor. Hy kyk stip na sy skouers wat op en af bewe. Hy haal asem. Hy sal gaan branderplank ry by Blouberg en die see rondom hom voel lewe. Hy sal weer swem. Hy sal diep see duik en God ook onder die see leer ken. Hy sal gaan draf. Hy sal voel hoe sy bene ritmies rondskuif en hy sal die grond onder sy voete voel verby beweeg. Sy spiere sal saamtrek en verslap om hom krag te gee en hy sal nie moeg word nie. Hy sal gymnastiek doen. Sy liggaam strek en rondswoel, sy arms swaai en sy spiere laat juig op die rekstok en die ringe, sy rug bochel in 'n agteroorsal toe. Sy bewegings laat lewe op die ritme van musiek en sy kop vooroor laat hang vir die goue medalje. Hy sal dans, rock en roll en twist en wals en polka. Can-can en hula-hoop, die foxtrot, die tango, die cha-cha en die pop. Charleston en breakdance en sommer net gewoon wegdans. Hy dissekteer elke deeltjie van sy speelbeeld. Hy sal weer lewe. Met sy oë sal hy die wêreld inasem en elke kruiseltjie skoonheid sal hy stadig verteer. Totdat dit permanent deel van hom is. Sy ore sal uitreik na alle klanke en alles sal in sy gedagtes meng tot 'n surrealistiese musiekstuk. Hy sal voel hoe geure sy neus binne vroetel en een kom vassteek. Met sy liggaam sal hy voel hoe dit rondom hom lewe. Sy wang teen die riewe oppervlakte van 'n tekstuurskildery, sy vingers wat bo die warmte van 'n kaggelvuur klavier speel, sy voete wat klein kunswerkies in seesand skep, sy rug waarteen reendruppels glyplank ry en sy nek wat deur 'n warm wolserp toegevou word. Elke selletjie in sy liggaam sal hom weer laat lewe, net soos sy afbeelding in die spieël. En toe hy omdraai, weerkaats die spieël net 'n oomblik teen sy rolstoelse wiele. Hy sien Albert skryf Narkie.
Heel boe waar het bulkie maak, lig hy die skil asof liefkoosend. Word vlees en omhulsel geskei. Sorgvuldig die losbreek, uitbreek van skuwe oranje son, segmente van sy hart wat hy een vir haar gee. Sy sagte stem vertel van die voels in hulle Milliput café. Dan vee sy knobbelvingers 'n druppel van haar ken. Hy maak die rem los en stoot die rondstoel uit die noute, uit haar donker, die duister in, elke dag, tot die dood hulle skei. Marie Bredenkamp skryf speelbeeld. Op jou tone perooit jy voor die speel. Aan drie wolke in jou oë, asof jy blinding strek oor die luike van jou siel. Dat ek nie moet sien jy skram weg van hittige skroeisel, soos midsomer in die Karoo waar strale terugskiet na die koppies. Weerloos is jy soos Icarus. Net ek bly steeds van die blou kopkogelmander hoog op die lijklip bewus. Laatmiddag kniel ons oor die waterstroom, om ons die geur van narsing. Hoe volmaak rimpel jou gezicht na boe. Die natuur betwis nie wie jy is. Net eendag as jy groete sal, niemand glo. Op hierdie plek het jy die eerste keer gesien, gehoor, hoe mooi jy is en hoe volmaak. En hier moes jy bescheidenheid verloor. Ek het my lief, Narcis. Annelie Kalitz skryf skeerder. Dove wasem in my gezicht vol speel. Ek verlang na helder wasem. Een speel is een suiver echo. Een gezicht echt en waar. Ek draai weg my selfbeeld ook. Stukkies speel. Splinterkies speel. Wou speel wees. Weier. Wou ek wees. Is nie. Net skeerglas. Ernst Fernando dos Santos skryf, dichter. Op hierdie einste papier wil ek skets, 'n beeld wat jou verbeelding gryp. Ek wil hê jy moet my hartstog, my begeerte om te lewe voel, my dringende inspirasie joune maak. Ek wil hê jy moet stip kyk en met jou hart na my hand tas. My eindste hand wat golvend oor papier gly, maar met skrywers lood 'n beeld graveer. 'N beeld wat uit die plat beweeg en jou sig vul. Ek wil hê jy moet kreatief luister en bewus word van klanke wat leef in denke, wat weer klink in gange van onthou. Ek wil hê jy met jou eie gesig teen papier krap en die waarheid vind.